Goeiedag en welkom hier so by Inspireer. Lekker om saam met jou te kuier. Ons gesels hierdie week so 'n bietjie oor winters. Die winters van die lewe. So hierdie maand is ons tema hier by Familia Dei en by Corpus, die winters van die lewe. En ons gesels so 'n bietjie net oor hoe kan ek en jy, ek wil sê, handvatsels kry op die winter. Hoe kan ons die winters van ons lewe deurmaak met sukses en terugkyk en sê ons het die winters van die lewe het ons oorleef? Nou, ek wil begin vandag daar in Johannes 16 vers 33, waar Jesus aan die woord is. En dan kom sê hy eintlik vir ons dat ek en jy gaan in ons lewe gaan ons winters beleef. Hy sê die volgende, hy sê: "Dit het ek vir julle gesê sodat julle in my vrede mag vind. In die wêreld ervaar julle swaar kry, maar hou moed. Ek het reeds die wêreld oorwin." So Jesus sê ek en jy gaan swaar kry in die wêreld beleef. En hy praat spesifiek met my en jou as gelowiges, as disippels van hom, as volgelinge, volware volgelinge van Christus. Hy sê gaan swaar kry in die lewe beleef. So hy sê dis 'n definitiewe, dis 'n given, soos die Engelse sal sê. Maar dan sê hy iets baie mooi in die begin en weer in die einde. In die begin sê hy sê: "Ek het dit vir julle gesê sodat julle in my vrede mag vind." Jesus se hart vir my en vir jou is, wanneer ons deur die winters van die lewe gaan, wanneer ons deur die swaar tye van die lewe gaan, dat ons in hom vrede sal vind. So wanneer ons deur die moeilikste van tye in ons lewe gaan, dat ek en jy vrede in hom sal vind. En dan sluit hy dit af. Hy sê: "Maar hou moed. Ek het die wêreld reeds oorwin." Vrede en moed. Jesus wil hê dat in hom moet ek en jy nie net vrede hê nie, maar moet ons moed hê, moet ons uitsien na die toekoms, moet ons glo dat die somers van die lewe vir my en vir jou voorlê, dat goeie tye vir ons voorlê. Moet ons kan sê dat in Christus het ek en jy rus en in hom glo ons en weet ons dat goeie dinge vir ons voorlê. So dis waarmee ons hierdie week afskop, dat Jesus se hart vir my en vir jou is dat ons rus in hom sal hê en dat ek en jy sal moed hou in die moeilike tye, in die winters van die lewe. So ek sien uit om die res van die week saam met jou te gesels, saam met jou te kuier. Dan sien ek jou môre weer. Totsiens.